Goeiedag almal. Soos ek reeds gesê het, die agape liefde is die mees kragtigste wapen tot jou beskikking in elke situasie waarin jy jouself mag vind. Dit is hierdie agape liefde waarna elkeen van ons moet strewe. Ons voorneme moet wees: Here, help my vandag om my naaste lief te hê soos wat ek myself liefhet. Kom ons kyk na die volgende gedeelte in hierdie vers 1 Korintiërs 13 vers 7. Die liefde glo alles. Wat beteken dit? Die liefde glo alles. Nou die woord glo is die Griekse woord pisteuo, wat dui op iemand wat sy geloof en vertroue onophoudelik en vasbeslore in iets of iemand plaas. Dit dui op daardie standvastige, gee nie op vertroue wat net die beste verwag. In die lig hiervan kan hierdie uitdrukking glo alles beteken: die liefde glo en vertrou die beste vir enige situasie. Dit beteken geensins dat agape liefde blind of dwaas is nie. Agape liefde sien alles, die goed, die sleg en die lelik. Maar omdat agape gevul is met geloof, stoot dit die onmoontlike en die negatiewe realiteite op sy. Dit beteken geensins dat agape liefde probleme en situasies ignoreer nie. Nee, agape kyk met 'n geestesoog na alles en sien die beste van God wat daaruit kan kom. Die agape liefde van God weet nie hoe om tou op te gooi nie. Dit staan vasbeslote vas al word dinge onstuimig. Dit bly glo dat net die beste lê nog voor, ongeag nie teenstaande. Die vraag wat elkeen van ons moet beantwoord is: beur jy vorentoe in geloof vir net die beste? Of is dit vir jou meer belangrik om foute en swakhede uit te sonder en uit te blaker? Sien jy potensiaal in almal deur jou oë van agape of verkies jy om eerder te verwoes? Hierdie liefde, die liefde glo alles, kan soos volg gelees word: die liefde beur met alle krag vorentoe, deur net die beste uitkoms te glo vir enige situasie. Romeine 8 vers 28. En ons weet dat vir hulle wat God liefhet, alles ten goeie meewerk, vir hulle wat na sy voorneme geroep is. Wat is die Here se voorneme vir jou en ook vir jou naaste? Jeremia 29 vers 11. Want ek weet watter gedagtes ek aangaan julle koester, spreek die Here. Gedagtes van vrede en nie van onheil nie, om julle 'n hoopvolle toekoms te gee. Kom ons kyk so 'n bietjie in hierdie spieël. Die spieël van die liefde beur met alle krag vorentoe, deur net die beste uitkoms te glo vir enige iemand en enige situasie. En weer eens, onthou, slegs die een maal wat jy vandag daarin slaag om hierdie liefde aan jou naaste te betoon, is wat die Here behaag. Dit is wat hy raak sien, nie die 6 of 7 maal wat jy daarin faal nie. Dit is waar sy genade vir jou genoeg is, wanneer jy dit bely en hom vra om jou daarmee te help. Die kragtigste wapen tot jou beskikking, die liefde bedek alles en die liefde glo alles. Dankie Here. Amen.